Ons gaan so stukkie vir stukkie met die massering begin. So vandag gaan ons net 'n bietjie beentjies en voetjies doen. So ons hoef nie die hele lyfie uit te trek nie. Wat ons in ons assosiasie leer vir die ouers is dat dit baie belangrik is om respek te toon vir jou baba se lyfie. So daarom begin ons vandag deur toestemming te vra vir jou baba. Okay. Ek weet dit klink snaaks want ons is nie seker weet sy kan nie praat nie. Wat gaan sy vir ons wys? Hoe gaan sy weet? Maar hoe meer kere ons dit doen, hoe meer kere besef sy wat ons besig is om te vra. Ja. En dan gaan sy vir ons begin met haar lyfie, lyftaal wys. Ek is ontvanklik of ek is nie ontvanklik vir massering nie. Dit wys ons respekteer haar en dat sy in beheer is van haar eie lyfie. Normaalweg kyk ons vir 'n baba in 'n wakker ontvanklike stadium. Ek noem dit sommer 'n goeie by. Een van die goed wat ek by Opti-Baby die meeste geniet het, was die baba massering. Ek dink dit was ook vir Michele die lekkerste. So nou vra ons toestemming. Die manier hoe ons toestemming vra, jy probeer met haar oogkontak maak. Ek weet sy is nog baie klein, sy maak nie noodwendig die hele tyd oogkontak nie. Vryf jou hande voor haar gesig en vra haar, kan mama jou bietjie masseer? Kan mama jou bietjie masseer? Ja, bietjie masseer. Daar kyk sy tog mooi vir jou. Kan mama jou bietjie masseer? Kan mama jou bietjie masseer? Kan mama bietjie? Ons het ook dryfpitolie gebruik. Wat lekker is vir hulle want dit het 'n ontspannende effek. Hou een hand by die enkeltjie, maak nie saak watter hand, ons gaan ons hande omruil en die ander hand kom dan van die heup tot by die voetjie. Hy hou by die enkel vas. En ons doen dieselfde ding. Jy wou baie mooi stadig, pragtig. Sy het vir al die voete baie geniet. Dit was wel verskriklik lekker en ontspannend. Dit is lekker. Volgende enetjie gaan ek druk met my duime enige plek op die sool van die voet. Lekker plat duime, dat ons seker maak die naals raak nie in die voet. Redelik hard druk. Soos wat jy druk lyk vir my ferm genoeg. Ek gaan definitief weer gaan vir baba massering klasse, want dit was vir my en haar baie lekker geweest.